is Marijke van Beltum Chocolatiek. Een lucky draw op die 23ste en 24ste November hou ons by die Beltum Chocolatiek. Elke persoon wat $100 of meer spandeer, kry 'n prys en aan die einde van die naweek word een gelukkige kliënt van beide Swak op Mond en Walvis Baai gekies om 'n geskenkbewys ter waarde van die aankoopprys te wen. Kom geniet die naweek saam met ons en moet dit nie misloop nie. Baie dankie.